Goeienaand almal en dankie dat jy ingeskakel het om te luister na hierdie Sondag aand oordeenking. Kom ons gesels oor die Here, die enigste anker in jou lewe. Vir duisende jare gebruik mense ankers om hulle bote op een plek te hou. En solank die anker aan 'n rots kan vashak, sal die boot nie ronddryf op die waters nie. Want die kombinasie van die gewig van die anker en die ketting saam met die vaste punt onder die oppervlak hou die anker die boot op sy plek vas. Maar die probleem is, as die boot verder van die kus in diep waters is, kan die anker nie die bodem bereik nie. En dit bring dan mee dat winde en strome en selfs golwe die boot kan laat ronddryf, doelloos en gevaarlik op die waters. Maar moderne tegnologie het hierdie probleem egter opgelos. Die maatskappy met die naam van Mercury Marine het iets ontwikkel en hulle het dit genoem The Skyhook. Dit behels 'n program wat gebruik maak van die nuutste GPS-stelsels wat met gesofistikeerde skakels na die boot se engines en aandrywers gedurig die nodige veranderinge aanbring om, afgesien van winde, van seestrome en golwe, die boot presies stabiel op sy plek selfs in die middel van die see kan hou. Jy weet, almal van ons leef in 'n wêreld waar winde en strome van verandering soms verwoestend alles in hulle vermoë doen om ons weg te ruk van ons geloof, ons vertroue in God en ook ons vrede. Ek praat van daardie aanvalle van die bose wat soos winde en so sterk strome onstabiliteit in ons lewens teweeg wil bring. Ons word voortdurend aangeval deur hierdie winde en strome van verwoesting wat ons lewensboot wil sink. Maar ons het 'n skyhook wat ons onbeweeglik en kragtig kan laat staan teen die dief wat wil steel, wat wil slag en wat wil verwoes. Maak nie saak hoe intens ons beproewings en probleme ook al mag wees nie. Dit kan nie die krag van God oorwin nie. En al wat ons moet doen is om hierdie GPS Skyhook te aktiveer. Ons kontak met die Here, nader tot my, sê die Here, en ek sal tot jou nader. Weet, reg van die begin van tye was die mens se neiging om weg te draai eerder as om tot God te nader. Maar loof die Here, hy is altyd daar vir jou as die vaste, kragtige anker in jou lewe. Hoor 'n bietjie wat sê Hebreërs 6 vers 19. Om God se beloftes te vertrou is soos 'n kragtige geestelike anker wat ons lewens vastigheid en sekerheid gee. 'n Anker wat ons direk met hom verbind. 'n Anker wat nie kan gly of selfs afbreek onder die druk en aanvalle van enige iets nie. En Kolossense 2 vers 6 en 7 praat ook van so 'n anker. Hy sê, aangesien jy Christus Jesus as Here aangeneem het, leef en wandel in eenheid met hom. Hou jou wortels diep in hom. Met ander woorde, anker jou diep in hom. Bou jou lewe op hom en word sterker in jou geloof soos jy geleer is. Maar weet jy wat? Die waarde en die krag van enige anker word slegs getoets in die storms op die see. Daarom maak die Here God jou anker.